Jannie, ek wil begin jou pa, Dr. Jannie Moelman. Hy was 'n medikus, hy het basies die groep begin. En hy het hierdie groep begin in 1967. Maar voor daai tyd het hy, was hy ook in besigheid betrokken wat nie gewerk het nie. Wat het hy daai het geleer? Sê my pa, toe hy seker omtrent 30 jaar oud was, en hy was 'n baie suksesvolle mediese praktisyn en welkom, het hy in besighede beleef waarvan hy nie kennis gedra het nie. Hy het in die motorbedryf ingegaan. En hy het ook sy vertroue in mense geplaas waar hy dit nie moes doen nie. En hy het baie duur lesse geleer daar uit, want hy was tegnies insolvent. Na daardie episode het hy £20,000 geskuld in 1957. En hy moes daai skuld terugwerk, want hy was 'n mediese praktisyn en hulle het hom nie insolvent laat verklaar nie. Die lesse is dus, hy moet sorg dat jy goed doen wat jy van weet, en as jy mense vertrou, moet die regte mense wees. Ja, dis heeltemal reg. Jou pa het uiteindelik in 1967 in die destydse Pietersburg die Moelman groep begin. Vertel my daarvan. Wel, hy het toe, teen 1967, sy skuld teruggewerk gehad, en hy het 'n klein plaasie gekoop wat hy verkoop het en bietjie van 'n wins gemaak en so sy eerste kapitaal gehad om buite sy professie te kon belê. En hy wou weer 'n plaas koop, maar my ma het hom gestop. En sy het hom forceer om die eerste besigheidseiendom te koop in 1967. En dit beskou ons as die begin van die Moelman groep. Maar jou ma was nie net daar betrokke nie. Jou pa het vir baie lank eiendomme geregistreer in 'n naam wat altyd die naam van 'n vrou gedra het. Hoekom? Ek moet vir jou sê dat behalwe my ma het al die vrouens in die tweede geslag van die Moelman groep het 'n draai in die besigheid gemaak voor hulle gaan kinders groot maak het. So hulle het almal 'n rol gespeel en ons het geglo, veral my pa, dat as jy die maatskappye vernoem na die vrouens in die besigheid, dan moet dit vir jou geluk bring. Jy weet, vrouens is mos veronderstel om so nou en dan 'n bietjie geluk te bring. Geld dit nog vandag? Ons doen dit nog van tyd tot tyd. Ons het byvoorbeeld 'n baie ou maatskappy met die naam van Mafriet Beesboerdery, waar my pa en my oom met beeste wou spekuleer, maar hulle het nooit 'n enkele bees gekoop nie. Die maatskappy besit net eiendom en dis maar 'n snaakse naam as by die banke opkom by hulle kredietkomitees en so aan, as hulle die beesboerdery moet ontleed. Iets wat my opgeval het, Jannie, as ek kyk na julle geskiedenis, is daar was 'n baie noue verband tussen die Moelmans, julle familiebesigheid, en die Indeer gemeenskap. Hoe dit gekom? Kyk, die Indeer gemeenskap is destyds verhoed deur die groepsgebiede wet wat deur die departement van gemeenskapsbou geadministreer was om kommersiële eiendom in sentrale sakegebiede in dorpe soos Pietersburg te besit. Maar daar was 'n skuiwergat in die wet gewees. Hulle kon dit ook nie in privaat maatskappye besit nie, maar jy kon 'n openbare maatskappy stig. En solank die aandeelhouding van die maatskappy 'n meerderheid van blanke aandeelhouers gehad het, kon hulle die eiendom behou op die wyse. En ons het met enkele families wat in ons vertroue gehad het, saamgewerk en so hulle eiendom behou en saam met hulle ontwikkel, deur van die bedeling gebruik te maak deur dit in openbare maatskappye te plaas wat eintlik nie gelys was nie. Maar op die wyse het ons baie goeie verbindings met families opgebou by wie ons baie geleer het. Dit was ervare, eerbare sakemense wat ook kennis gehad het van die eiendomswêreld. En een van hulle was byvoorbeeld 'n baie goeie mentor vir my en by wie ons baie geleer het. Ons het nou nog verwantskappe na 40 jaar met dieselfde families wat my oor tyd gebly het. Dit het ons ook geleer om nie vooroordeel te hê in Suid-Afrika nie, want dit was maar nie 'n baie aanvaarbare ding op daai stadium gewees nie. Dit was in die vroeë 60er jare. Ek wil die klok aanskuif na 1994, die koms van die nuwe Suid-Afrika. Hoe het julle as 'n sakegroep wat toe al 'n beduidende belange gehad het, hoe het julle geraak en hoe het julle daarbey aangepas? Van die beste beleggings wat ons gemaak het, het ons net voor en net na 1994 gemaak, want dit was 'n tyd van onsekerheid. Dit was 'n tyd waar baie mense eerder hulle kapitaal uit die land wou neem, eiendom wou verkoop en so meer. En as ek terugkyk daarop, is dit van die beste beleggings wat ons ooit gemaak het, wat die beste presteer het. Ek het ook gesê dat ons
die kennis gehad het en ook nie een vooroordeel gehad het teenoor die verskeie rassegemeenskappe in Suid-Afrika nie. Ons het vandag bijvoorbeeld, en wat sedert daai tyd ontstaan het, vennootskappe aangegaan met een baie breë gedeelte van die Suid-Afrikaanse samenleving. Ons was progressief gepositioneer en ons het vertrouwen gehad in die land. Dit is baie belangrik dat jy met langtermijn vertrouwen hee as jy in eiendom wil hee. Jannie, 30 jaar later, 1996, is jou pa oorlede. As jy terugkyk na wat hy reg gekry het, wat bly jou by? Kyk, my pa was een baie liberale denker. Hy het hom nie aan dogma gesteer van enige aard, nie, hy het vir homself gedink. Dit is die eerste ding. Hy was een baie avontuurlustige mens en ek dink entrepreneurskap loop een bietjie daarmee saam. Dan, as gevolg van die feit dat hy een medische geneesheer was, hy het geen formele besigheidsopleiding gehad nie, maar wat hy ons geleer het, uit die geweldige mensekennis wat hy in sy praktyk opgebouw het, is hoe om mense se vertroue te wen en te bou, hoe jy moet optree om langtermijn verbindings met mense te kan handhaaf. En dan sê ek sê, omdat ons in die platteland geblei het, denk ek die element van nederigheid, dat jy jou nie met verbeel as jy 'n sekere mate van sukses behaal, dat jy nou iemand anders is nie. Ek kom uit Pietersburg wat destyds maar nog as platteland geag was, en waar daar nie 'n groot verskil was in die verskillende strata van die samelewing nie. En jy met alle mense in die samelewing moet kan saamleef, en dat jy ook moet terugsit in jou gemeenskap. Dis die type van dinge wat my die meeste bybly van hom. Jy is tans uitvoerende hoof van die Moelman groep. Dis 'n groep met eiendomsbates van meer as 6 miljard rand. Waaruit bestaan die groep vandag? Nou kyk, die Moelman groep is in hoofsaak 'n familiebesigheid. Dis die eerste ding wat ek moet sê, dit gaan nou oor na die derde geslag. Is heel wat van ons derde geslag Moelmans wat vandag in die besigheid werk, so dis essentieel dit. Maar dit is, ons is 'n gefokuste eiendomsbeleggingsgroep. Ons is belê dwars deur Suid-Afrika en ons is ook stadig aan besig om in Afrika te beweeg met eiendomsbeleggings. Ons portefeulje bestaan uit hoofsaaklik kleinhandel, ongeveer 70%, en dan so 20% in die kantoorsektor en so 10% in nywerheidseiendom. Ons besit omtrent die helfte van ons eiendom, of dalk net meer as die helfte, word deur die familie gehou uitsluitlik. En aan die ander helfte het ons ongeveer al 40 vennootskappe aangegaan met hierdie wye spektrum van mense, wat ek vir jou verduidelik. Dit is die ander element. Ons doen redelik baie besigheid in vennootskap met families soos onsself en ook met van die gelyste eiendomsgroepe in Suid-Afrika. Dat baie eiendomsmaatskappye kom en gaan, maar toch het julle oor 'n lang periode van tyd baie suksesvol geword. Vandag 'n portefeulje van meer as 6 miljard. As jy terugkyk, wat het julle reg gedoen oor hierdie lang periode van tyd? Ek dink die eerste ding wat jy moet besef is dat eiendom is 'n langtermyn besigheid. Jy kan nie korttermyn besluite maak nie. Jy kry ekonomiese konjunktuur waar daar groei en dal fases sal wees. So jou besluite moet gegrond wees op die langtermyn. Dan dink ek, waar baie mense die fout maak, is hoe hulle kapitaal gestruktureer word. Jy moet eerder 'n kleiner deel van 'n belegging neem, as om te veel vreemde kapitaal in jou besigheid in te bring. Jy moet maar eerder, dink ek, organies groei binne jou eie vermoëns, as jy nie 'n belegging self kan aanpak nie, kry maar eerder 'n vennoot en bou dit stadiger, as wat jy in goeie tye jouself geweldig bloot lê aan finansiële instellings, die type van langtermyn skuld wat jy kan verkry. En ons was konservatief gewees en ons het dus langer geneem as baie mense om die portefeulje te bou. Maar is op 'n gesonde grondslag gefundeer en ons is gemaklik met die wyse waarop ons kapitaal gestruktureer is in die besigheid. Jannie, julle het 'n interne nuusbrief Waterpas. En so jare wat gelede het jy geskryf in hierdie interne nuusbrief, dat jylle nooit in een jaar die ligte gaan uitskiet nie, maar dat jylle fokus op konservatiewe langtermyn groei. Wat bedoel jy daarmee?
Kijk, ek het reeds gesê dat die mens kry ekonomiese konjunktuur en jy sal tye kry waar daar goeie groei is en tye waar het slechter gaan. En dit, vir ons gaan het daar oor dat jy die pipeline van jou ontwikkelings moet reguleer sodat jy 'n platter type grafiek het, eerder as wat jy met rukke en stoote geweldige groei toon en dan heeltemal gaan stilstaan. En in eiendom gaan het baie oor tydsberekening. Jy maak van jou beste besluite maak jy in swak tye, sodat jy gereed is met jou belegging in die beter tye. En jy moet in beter tye ook verstaan dat swakker tye kom. So jy moet jouself die heeltyd positioneer en kan aanpas. Maar ons probeer die markte vooruit wees, ons probeer tye vooruit wees en op die wyse ons groei te reguleer sodat dit meer standvastig kan plaasvind. Jannie, as jy kyk na 'n nuwe geleentheid, waarop lê jy klem wanneer jy na 'n nuwe geleentheid kyk? Toe die eerste belangrike ding is volhoubaarheid. Mens moet kyk na die volhoubaarheid van enige belegging wanneer jy hom in die mark positioneer. So dit is belangrik om jou markomgewing te verstaan en dat die belegging oor 'n periode van tyd suksesvol sal wees en dat hy goeie en slegte tye sal deurstaan. Dan kyk ons natuurlik na die normale kriteria vir enige eiendomsbelegging, soos sy ligging, soos die aansig, soos die toeganklikheid, hoe die verkeer in die omgewing lyk en die funksie veral wat die eiendom moet vervul. Jy moet baie seker maak dat die produk wat jy in die mark plaas, daar is om die behoeftes van daai omgewing en gegeewe die kompetisie wat dit kan verwag, dat dit daai rol kan speel. As jy vir iemand moet advies gee, iemand wat wil belê in eiendom, wat 'n eiendomsbelegging wil maak, wat is die beginsels wat 'n mens in gedagte moet hou? Ek sal sê in die eerste plek moet enige iemand besef dat die eiendomswêreld is kleiner as wat jy dink. So jy moet sorg dat jy jou besigheid op 'n gesonde en 'n eerbare manier doen. Want daar is nie soveel spelers in die eiendomsmark dat jy vir 'n periode van tyd gaan wegkom met enige ongeoorloofde spel nie. Dit is baie belangrik dat jy jou reputasie in die eiendomsmark van die begin af reg moet bou. Dan sal ek sê, verstaan dat dit 'n langtermyn besigheid is. Jy kan nie korttermyn besluite maak nie. Dit werk so stadige gif. Dis ongelukkig hoe dit is. Jy moet geduldig wees. Dit vat tyd vir beleggings om ryp te raak, om volwasse te raak en die vrugte te gee wat dit moet gee. Jy moet 10 tot 12 jaar kan wag in meeste gevalle voordat jy werklik gaan sien wat jou kapitaalgroei was en hoe die eiendom gemanifesteer het. Advies aan iemand wat graag 'n loopbaan wil maak in die eiendomsektor? Ek dink daar's 'n geweldige behoefte aan geskoolde mense in die eiendomsbedryf in Suid-Afrika. Ek dink die eiendomsbedryf kort meer geskoolde, opgeleide mense. En vir die rede dink ek dat daar geweldige potensiaal is vir enige iemand wat 'n loopbaan in die bedryf moet maak. Dis 'n baie gediversifiseerde bedryf met baie verskillende vertakkinge. Jy praat van goeie geleenthede in Suid-Afrika. Jy praat van opgeleide mense in Suid-Afrika. Die grootste deel van julle portefeulje is in Suid-Afrika. Hoe voel jy oor die toekoms in Suid-Afrika? As iemand nie vertroue het in die toekoms van Suid-Afrika nie, moet hy nie hier in eiendom belê nie. Want eiendom is nie soos vliegtuie of skepe of voorraad wat jy kan verpak en kan wegvat nie. Jy kan nie bakstene op jou rug pak en dit saam met jou dra nie. Jy moet besef as jy daai belegging maak, gaan jy moet wag. En jy moet die vertroue het. Ons het nog die vertroue. Jy moet aanpasbaar wees met die tye, maar jy moet die vertroue hê, anders moet jy nie in eiendom wees nie.